Ah, lekker aandete op 'n Vrydag aand. Ja. Lekker view. Beautiful view, beautiful vrou, beautiful baby. Ja. Lekker. Njam njam. Njam njam njam. Oupa het hierdie stoeltjie gemaak. Ja, Maar dankie oupa. Oupa Nick. Nick. Groot oupa Nick vir jou het hierdie stoeltjie gemaak. Hoor jy? Hy het dit vir jou gemaak. Wat op die menu vanaand, baby? Rys en wortel. Rys en wortel. So I love it. Dit is great en dit is gesond. Goeie dag gehad, ons het geverf. Lekker man. Ons kyk wat die res van die naweek aangaan, hè, lente. Stukkie berg 'n bietjie daar in die verte. Tafelberg looking beautiful. En lente is baie soet vanaand. Kyk, sy weet jy praat van tafel. Ja. Ja. Soos jy hier inkom, het jy ons eetkamertafel. So 'n paar goedjies op hom. But who cares? Daar is ons beautiful troufoto's. Hier is ons kombuis. Vanaand eet ons chicken pie. Looking forward to it. Kom ek wys julle 'n bietjie, hier is al ons magnete van al die plekke waar ons al gereis het. En aan die agterkant het ons 'n paar cool klein fotootjies van deur die jare. Hallo. Hier is Lente se speelarea wat mamma gebruik, want mamma hou daarvan om met daai katjie te speel op haar eie. Entertain myself. Hier is ons amazing L-shaped couch, sitkamer. Hierdie is ons B-balkon. Ek gaan nou nie uitgaan nie, maar soos julle kan sien, it's very nice. Dans Lente, dans papa. Hier het ons Lente se kamer / my kantoor. Verskoon, dit is so 'n bietjie deurmekaar. Ons wil baie graag hierdie kamer mooi inrig vir Lente. Ons is al halfpad daar, maar my kantoor is so 'n bietjie van 'n probleem. Hier het ons baie mooi foto's van ons gesinnetjie. Beautiful baba en beautiful vroutjie. Hier is die gastebadkamer, as ook die surf gear stoorkamer. Oei, talente. So basies, dis Lente se badkamer is wat sy sê. En hier is ons kamer Sê hi. met ons verlovingsfoto's daar bo die bed. Sê hallo mamma, papa. Hi. Hi. En as jy hier op die bed lê, het jy nogal 'n amazing view van Tafelberg. Check net daar. Not too shabby. Die loop jy. Ek het net in die styl skuif deur pas geloop. Is jy okay? Oh, my meisiekind, dis okay. Waar's jou kat? Waar's jou kat? Ek sien jou kat. Kom ons gaan sê hallo. So wat die beste werk vir 'n huilende kind is distraction. Distract haar met iets. Check haar, check haar. Distract haar, mamma.